Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Ek wil vir ons 'n versie lees uit Jesaja 43 vers 7. Elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Die Here het ons geskep en gevorm tot sy eer. Jou lewe wat jy vandag lewe, as mense na jou kyk, sien hulle die Bybel. Sien hulle jy as 'n lewendige voorbeeld van wat Jesus vir ons kom wys het deur op die aarde te kom leef het. En dis alles opgeskryf in die Bybel en van ons Hemelse Vader. Sien hulle dit en verheerlik hulle die Vader? Of kyk hulle na jou lewe en die manier hoe jy praat, die manier hoe jy optree en alles wat jy doen? Kyk hulle na dit en sê, "Jong, hierdie is nie regtig in lyn met die woord van God nie." En dan het jy 'n vraag om te vra is, maar is jou lewe tot eer van God? En net jy kan daai vraag antwoord. Mense kan met jou praat en jou veroordeel, maar net jy kan werklik die kondisie van jou hart na kyk en sê, maar ek is regtig nie in lyn met God se woord nie en ek lewe nie 'n lewe wat tot eer van God is nie. En ons wil dit almal graag lewe. Maar ek wil jou aanraai vandag. As jy voel jy's een van daai mense en daar's dinge in jou lewe wat regtig ons noem dit in die Engels 'n stumbling block is, dan wil ek jou aanraai vandag, bring dit na die Here Jesus toe. Bring dit na die Vader toe en sê, Vader, vergewe my. Maak my rein en maak my skoon, maar help my, ek het U hulp nodig met hierdie dinge in my lewe. En laat ons lewe 'n lewendige getuienis sal wees van die Hemelse Vader en dat die Vader verheerlik sal voel deur ons lewens wat ons lewe. En ek wil graag vir ons bid vandag. Dankie, Here, wat elkeen wat vandag luister, Here Jesus, dat hulle self na hulle eie harte sal kyk en sal self ondersoek en doen, instel om te weet, is hulle werklik uitverkoop aan U? As die mense na hulle kyk, is hulle werklik U kinders en word U verheerlik deur hulle lewens? Here, en as dit nie so is nie, vra ek, help ons. Help ons, kom ons tegemoet, want ons het U nodig, Here. En dis hoekom ons U kinders is en ons kom na U toe vir raad. Help ons, Here, vir elkeen wat luister vandag en wat 'n behoefte het en wat weet dat hulle U hulp nodig het, Here. Dat U hulle sal help en lei hulle vandag. En Here, laat U naam sal verheerlik word deur alles wat ons doen vandag. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.